plaatje gemaakt. Wat je dat goed? Ja, ik heb erg gekozen, maar even wat nog bij. Deel van maar iets. Wat was het? Oké. Ons het hier zo plaatjes geplant. De vertel vanuit hier raak dat die zaten kan op die maar. Dis werklik. Ja, dat gaan. Ja, het is pas baie steepertjies net so die kan so die moet. Ja. Ja, man. Reg. Ah! Dat skreeu. Kyk. Kom. Oi! Is toch het? Eindelijk is het. Eindelijk. Hij maakt het tapijt wel. Ik moet die pad rijden, ik kan net geklikken. Nee, dat is maar net eindelijk opgemaakt. Jaardag. Ons is nou niet allemaal. Kan nie allemaal nie wees nie, maar dat tenminste is hierdie bietjie gereël. Dat ek kom nou hier so vir vandag was dit jaar. En ek het 'n spesiale e-posboodskap gestuur. Ja. Ja, so ons kan maar lees kom net. Dit was dat ek het terug was dan nou hier so en ons het baie boodskap. Okay, kom ons kry weer vir die flight. Okay, ja, kom op. Dis so pragtig nie so. Maar tenminste kom nou, Jacques! Hier is ek man, wat is die storie? Ons gaan weer skree. Dan verdwyn almal.